Hallo almal, ek is Kat van Dansation en vandag gaan ek gou-gou vir julle die line dance leer. Af, af, af. OK, ons gaan begin met die regtervoet. Dan gaan ons 'n grapevine na die regterkant toe doen. So jy gaan step side, behind, side en dan tap jy met jou linkervoet. Nou gaan jy presies dieselfde doen na die linkerkant toe. So jy gaan side, behind, side, tap. Dis lekker maklik. Van hier af gaan ons net die volgende doen. Step kant toe, tap, links, tap, rechts, tap, links, tap. Kom ons doen hom gou van die begin af. Regterkant toe eerste en side, back, side, tap, side, back, side, tap, side, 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 side. Dis lekker maklik. Van hier af gaan jy skuins draai na jou regterkant toe en eerste met jou regtervoet vorentoe step, linkervoet bymekaar en dan gaan jy jou hakke twee keer lig. Nou gaan jy met jou linkervoet eerste terugstep en jy gaan nog verder skuins draai dat jy nou vir daai muur kyk en jy gaan dit weer doen. Pam pam. Kom ons doen nog van die begin af saam. En grapevine to the right, grapevine to the left. Side tap, side tap, side tap. Nou skuins forward together. Pam pam. Links terug. Pam pam. En nou doen jy weer die side tap deeltjies. Rechts eerste, links, rechts, links. Dit is tamelijk makkelijk. En dan begin jy op muur nummer 2. Hier gaat ons. 1, grapevine to the right, grapevine to the left. Side tap, side tap, side tap. Last one, skeins, terug en repeat. Weer een keer, nou is ons op die derde muur. Links, en side tap, side tap, side tap. Laaste een, skuins, reverse, en maak hom klaar. Laaste muur, grapevine, grapevine, en side tap, skuins, en maak hom klaar. Soos jy kan sien, hy is baie, baie makkelijk. Daar is ook variaties wat jy op hom kan doen. Wanneer jy klaar jou grapevine gedeelte gedoen het, en jy doen jou side taps, nou, op die gedeelte wat jy moet skuins gaan, hoef jy nie noodwendig net met jou voete dit te doen nie. Jy kan ook 'n klein swivel na links doen, step terug, en weer een keer een swivel. Dit is een baie lekker line dance, dit is een lekker warm-up line dance, so gebruik jou eie initiatief en maak die dans vir jouself lekker. Kyk gerus die volgende videoclip waar ons om op musiek doen. Dankie.